Nuwe kwartaal het afgeskop. Nee, dit was maar 'n kort breek vir die ouens wat kon breek. Maar ek weet nie van jou nie, ek is nogal 'n ou wat hou daarvan as goed werk. Nee. Ek raak partykeer so 'n bietjie frustreerd as goed nie werk nie. Ek dink ons is in die tydloop in ons lewe wat goed moet werk eintlik. Ons praat van alles wat tegnologies en soveel goed in ons eie lewe wat goed makliker kan maak en dan kom ons agter, okay, daar's 'n klomp goed wat nie werk nie. En ek dink uit hierdie kom daar 'n groot vraag uit Paasnaweek uit om te sê dat het die kruis van Christus regtig gewerk? Nou in hierdie afgelope ruk is daar een van die leiers in die wêreld, dis natuurlik die premier van Israel, wat 'n aanmerking gemaak het in 'n toespraak. En dis die stelling wat hy gemaak het. Hy sê in hierdie wêreld is dit nie genoeg om moreel te wees nie, om regverdig te wees nie, om reg te wees nie. En dis met verwysing na Will en Ariel se boek Lessons of History. Hy gaan toe voort om te sê die geskiedenis bewys Jesus Christus het geen voorsprong bo Genghis Khan nie. Nou ek weet nie of jy weet wie Genghis Khan is nie, maar hy was die stigter in die eerste kan van die Mongoolse ryk. En nadat hy in 'n groot gedeelte van sy lewe hierdie Mongoolse ryk verenig het, het hy 'n reeks militêre veldtogte van stapel gestuur en groot dele van China en Sentraal-Asië verower. Dit is so erg dat hulle sê tot 100 miljoen mense het gesterf in hierdie veldtogte van hom. En hier kom 'n leier in ons wêreld verwysing en vergelyk Jesus Christus met hom, om te sê dat Jesus niks voorgaan nie, asof dit nie gewerk het nie. Hy bring ons by 'n plek om te sê dat as ons kyk na die wêreld, dan moet ons besef, dis nie net genoeg om sterk te wees nie. Dis nie net genoeg om wreed te wees nie, nie net genoeg om mag te hê nie. Ons moet besef dat dit alles die bose bring waar hulle die goedheid deur aggressie sal oorwin. Dit is asof hy ons by 'n plek wil bring om te sê die rede hoekom die militêre veldtogte in die wêreld daar is omdat moraliteit nie die oorwinning kan bring. En dit plaas 'n groot vraag op die liefde van Christus, want ek en jy moet onsself by die plek kry om te sê, maar okay, so as ons hierdie goed sien in die wêreld, sê ons vir mekaar dat die liefde van Christus nie gewerk het nie. Maar wat ons besef is dat die koninkryk van God nie is soos die wêreld se koninkryk nie. Ons moet besef dat Jesus iets anders te kom aankondig het. Ons moet teruggaan eintlik in geskiedenis, want hier is ons probleem is, ons kyk na die dag van vandag, ons lees goed wat 2000 jaar terug gebeur het, maar ons besef nie hoe dit gelyk het in daardie tyd nie. Nou net om vir jou te sê, toe Jesus op hierdie aarde geloop het, was die Romeinse ryk aan bewind. En dit was eintlik vreesaanjaend om onder die Romeinse koning te kon leef, want hy het met vrees regeer. 3 groeperinge wat eintlik dit beleef het, baie meer as enige ander, dis kinders, vrouens en slawe. So die omgewing van daardie tyd, wat meestal die werkersklas was slawe. Vroue het geen seggenskap gehad nie, kinders se paas kon enigiets eintlik met hulle doen. Om vir jou te sê hoe wreed dit werklik was, daar's opgrawings wat vir ons gewys het dat in die Romeinse stelsel, hulle rioolstelsel, daar verstoppings was oor die hoeveelheid babas wat in die rioolstelsel afgespoel was. Nou, ek sê dit nie om jou uit te gruis, ek sê net vir jou dat ek en jy by 'n plek moet kom te besef hoe erg was dit. Genghis Khan het in 1200 geleef tot 1100 tot 1200 geleef, net om te besef dat luister, ek en jy as kinders van vandag, as gelowiges van vandag, besef nie onderdrukking nie. Ons verstaan nie regtig veroordeel, ons verstaan nie hierdie goed,
Wanneer ons na die Bybel toe gaan, moet ons besef dat, wag 'n bietjie, as ons dan vir mekaar sê, het Christus se liefde gewerk, dan moet ons gaan kyk na die wêreld hoe ons dit nou sien. Christus kom en hy doen iets, hy verander iets, hy plaas iets in die midde van hierdie gebrokenheid en dis sy kerk. En ons sien iets wat gebeur in die geskiedenis oor die kerk. Ons sien hoe kinders hulle waarde teruggekry het. Ouers begin omgee oor hulle kinders se toekoms, dit wat hulle natuurlik naspeur. Ons sien dit vandag, eintlik bietjie dalk meer na die verkeerde kant toe, waar ouers meer in hulle kinders se lewens belê as wat hulle dalk moet. Maar die realiteit is, die waarde van kinders is nie omdat die sosiale omgewing verander nie, dit was oor die kerk wat 'n ander perspektief kom deponeer het in die gemeenskap van die dag. Ons sien hoe vrouens hulle waardigheid teruggekry het. Daar was 'n oomblik wanneer Jesus gestop het by 'n put met 'n vrou en haar waardigheid herstel het. Ons sien waar vrouens se stem gekry het. Dis nie oor die liberalistiese kant van vrou wees nie, glad nie. Dis 'n oomblik waar die kerk hierdie verwysing gehad het en die vrou opgelig het sodat sy 'n stem weer kon kry. En dan sien ons hoe slawe se mensdom herstel is. Hulle geen waarde gehad, eintlik enigiets moet hulle kon doen word, kom hulle nog steeds in die spasie van kerk, in die liggaam van Jesus Christus, en hulle word anders gesien. En daarom, oor die kerk en sy uitgangspunt, oor die liefde van Christus wat gedeponeer was in daardie spasie, sien ons gemeenskappe wat verander het. Ons sien die hele wêreld het begin skuif. En Jesus se liefde het gewerk en dit werk nog steeds, want ons het hier 2000 jaar na die oomblik van die kruisiging van Jesus Christus, sit ek en jy vandag hier. En ons kan iets proklameer, iets wat ons ontdek het. Jy sien, uit Paasfees moet ons altyd vir onsself sê, hoe gaan ons van daar af, 'n plek en 'n oomblik waar ons mekaar herinner oor 'n gebeurtenis wat 2000 jaar terug plaasgevind het. 'n Christus wat vir my en jou kom sterf, vir die koning van alle konings. En Jesus beskryf dit so wanneer Johannes dit vir ons neerskryf. Hy sê, as 'n koringkorrel nie in die grond val en sterf nie, bly dit net een enkele korrel. Maar as dit sterf, dra dit baie vrug. Nou, ek wil vir jou iets baie belangriks net vanoggend sê is dat, en dalk het jy al dit gehoor van my kant af, maar jy gaan dit dalk nog baie hoor, maar woorde het nie betekenis nie, maar betekenis het woorde. En hier is die realiteit. Betekenis word gevorm in gesprek. En wanneer Jesus kom en hy help ons, moet ek en jy besef, die grootste hoeveelheid mense van daardie tyd was boere. Dis hoe hulle oorleef het. Daar was 'n klomp ryk ouens wat in die Romeinse ryk hulle self bevind het, maar die arme mense, die mense van die dag, was eintlik boere. So wanneer Jesus kom, help hulle om nuwe betekenis te gee vir 'n klomp goed, uit die gesprek wat hy met hulle het. En dan ons mis dit, want ons het ons eie kulturele konteks, natuurlik, nee, waar 'n klomp goed is, mos in ons lewe gedeponeer word, en waar ons betekenis geplaas het. So, hier is dit net, 'n boer verstaan hierdie, en miskien weet jy dit nie, maar as jy 'n koringkorrel in die grond druk, dan kom maar nie 'n appelboom op nie. OK. So die verwagting is dat presies dieselfde opkom is wat jy geplant het. Net so by the way, dis boerdery 101 vir die ouens wat dit nie regtig weet nie, maar ons hou dit nie teen jou nie. Wat ek net probeer sê is dat Jesus kom gee betekenis. En is vir my baie interessant is dat in hierdie gesprek met Johannes kom help hy ons om iets te kan verstaan. Want hy wil hê ons moet nuwe betekenis kry vir woorde. Want onthou nou net, hierdie ouens met wie hulle besig is om te praat, is meestal Jode. En hulle het betekenis gevorm uit hulle geskiedenis uit. En nou kom Jesus in 'n oomblik en hy sê, maar as hierdie koringkorrel, kom ek help jy net gou-gou. Daar was 'n belofte aan Abraham gegee. En ek weet nie wanneer laas jy die geskiedenis net so 'n bietjie gaan lees het nie in die Ou Testament. Maar Abraham kry hierdie belofte en hy sê, God wat sê aan Abraham, deur jou en jou saad. Dis die regte vertaling, saad. Ons praat van nageslag, maar saad. Hier is die oomblik wat Jesus sê, hierdie belofte wat van die begin af vasgestaan het, deur God wat aan Abraham dit gemaak het, hier is die saad. Luister wat skryf Johannes in Johannes 20:31. Hy sê hierdie dinge
is egter neergeskryf sodat. Hierdie dinge is nie net neergeskryf sommer dat ons geskiedenis moet verstaan. Nee. Hierdie dinge is neergeskryf sodat julle kan glo dat Jesus die Christus is, net by the way, weer eens, nee, Christus is nie die van Jesus nie. Christus is 'n titel. Hy is die gesalfde. Jesus die gesalfde. Hierdie geskiedenislyn wat vertel is van die begin af, van Abraham, Isak, Jakob, deur die tyd van Dawid, nee, elke aspek waarop hierdie volk gewag het. Hier is hierdie oomblik. En hy sê hierdie is geskryf sodat jy kan glo dat Jesus die Christus is, die seun van God. En dan sê hy, en dat julle deur te glo die lewe in sy naam kan hê. Ek weet nie of jy net kan hoor hoe hy betekenis bring tot woorde wat nie vir my en jou moet wees nie, want hier is die ding, ons almal het 'n definisie en 'n betekenis van lewe. Ons het mos al gesê, dis daai oomblik waar ons op vakansie is iewerste en daar's 'n groot bord op en daar's 'n naam bo hierdie bord en ons neem myself en ons sê, dis lewe. Nee, Jesus kom en hy help my en jou om betekenis te gee tot hierdie woord lewe, sodat ek en jy kan ontdek wat lewe werklik waar is. So dit beteken dat ons nommer 1 moet besef, gou hoor hierso, hy kom nie en sê ek upgrade jou nie. Want ons is mos so gewoond, aan ons rekenaars wat update, of ons selfone wat update, en ons update alles, maar hulle werk eintlik presies dieselfde, is net, hier is dalk 'n kamera wat 'n bietjie beter is, of dit wat 'n bietjie groter letters kan gee vir die ouens wat brille dra, maar so moet ek en jy by 'n plek kom om te besef, dat wat Jesus vir my en jou gegee het, is nie 'n upgrade van lewe nie, maar hy het vir ons 'n nuwe tipe lewe kom gee. Hy kom sit woorde, betekenis aan daardie woorde vir my en jou, sodat ons by die plek kan kom om te besef wat ons ontvang het. Daarom vir ons is dit so belangrik, in hierdie kwartaal gaan ons 'n bietjie stil staan by hierdie tema van wanneer liefde werk. Want dit is in verskeie plekke waar hierdie liefde nou begin werk. Heel eerstens in vennootskap en in verhouding. Luister, liefde werk in jou finansies ook, en hier is 'n klomp goeders wat ons oor gaan dink in hierdie tyd, maar vir nou wil ek jou vat na Romeine toe. Dink net gou saam met my, Paulus skryf van 'n groepering, die Romeinse kerk, nou moet jy vir jouself dink, hier's Jode, hulle het gedink, man, we the coolest guys, want hoekom? Want God het hulle gekies, en dan is daar hierdie Nuwe, en die Jode het afgekyk op die Nuwe, en nou word hulle een. Jy kan maar na die ou langs jou kyk, hy is nie soos jy nie. En hy skryf aan hierdie gemeente, want wat moet hy doen is, hy moet vir hulle nuwe betekenis gee vir woorde, want dink net gou vir jouself, jy is 'n Jood, het 'n spesifieke kulturele konteks, jy was gekies deur God, luister man, it runs in my bloodline, maar jy, nie Jood, wat wil jy hier kom maak? Maar nou bring hy hulle in 'n spasie, Romeine 3:23, wat sê, ons almal kom tekort die heerlikheid van God, maar daar is een belangrike aspek, en dis Jesus. Jesus kom herdefinieer iets vir my en jou. En Paulus gebruik woorde soos Adam. Die eerste Adam en die tweede Adam. Eerste Adam mens. Genesis 1, kom help God ons om betekenis te sê, want hy het gesê, en God het gesê. Weet jy of jy laas het jy dit gelees het, maar net om by daai plek te kom, God het gesê, God het betekenis kom gee vir juist dit, vir elke aspek van lewe. Van sy skepping, het hy kom betekenis gee. Ou Adam. Ou Adam wat iets gemis het. Hy kom help ons om te sê, kom ons, maak die mens in ons beeld. God het gesê, sodat. Wow, so die beeld van God het 'n spesifieke doel vir my en jou gehad. Ja, sodat hierdie wêreld gevul kan word met wat? Met God se manier hoe hy gedink het oor alles. Dit was die beplande verwysing.
Dit was die gedeelte, en dan kom hy en dan help hy ons, en dan sê hy, maar nou in Adam, so, deur een Adam is almal ingesluit in sonde. Almal deel geraak van hierdie verwysing, ons mis die punt. Maar in hierdie Adam, Christus, wat hy kom verduidelik het, nou hoor gou, wat skryf Paulus, hy sê, God bewys. Nie God het bewys nie, teenwoordig toekomstig, God bewys egter sy liefde vir ons daarin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Toe jy nog die punt gemis het God besluit, om aan jou liefde te betoon. Hy het in hierdie wêreld ingestap, om vir my en jou liefde te kom bewys. Hoor gou, net vir my en jou, net om 'n belangrike konsep vas te maak, nee, want ons almal verstaan liefde op verskillende maniere. Party van ons het liefde beleef van ons ouers op 'n spesifieke manier. Party ouens se ouers het opgedaag by hulle sportkamps, ander ouens het nie. Maar jy het sporttoerusting gekry. So het jou pa en jou ma vir jou liefde betoon en jy het met 'n spesifieke konsep groot geword. Hulle het hulle liefde bewys aan. Hulle het nie altyd gesê nie. Hier kom God en hy sê, ek het my liefde aan jou bewys. Ek bewys dit nog steeds. Ek bewys dit aan hierdie mensdom. Deur wat? Deur Christus. Wat aan die kruis gesterf het. Dis 'n vaste vertrekpunt vir my en jou. Dit is onveranderlik. God kom bewys sy liefde. As Paulus sê, dis nogal redelik alraai, dink ek, as jy vir iemand sal sterf, jy sê jou lewe neer lê vir iemand wat niks verkeerd gedoen het nie, verstaan? So ek sal my lewe neer lê vir my vrou. Ek weet nou nie as dit op daai pushkam of ons gaan deurdruk nie, maar ek weet waar ek nou is. Maar luister gou, gaan jy vir daai krimineel daar buitekant, wat steel, roof, slag en verwoes, gaan jy vir hom sterf? Nou dis die spasie waarin hy inbring, hy sê luister gou, ons almal kom tekort die heerlikheid van God, maar het God iets besluit? Want so lief het ek my wêreld, so lief het ek my kosmos, so lief het ek jou, dat ek my seun gee, God wat mens geword het, Immanuel, en hier is die bewys. Kan ek gou vanoggend vir jou sê is, dat jy niks anders te nodig nie, God het dit bewys. Al wat jy moet sien is die kruis. Is nie 'n gevoel nie, dis 'n bewys. Die geskiedenis daaroor getuig. So 'n klomp goeders, wat ons buite Bybelse bronne kan gaan lees oor die kruisiging van Jesus Christus. Ons, as gelowiges, het hierdie as bewys ontvang. Hoor gou, nie jou effort nie. Nie jou prestasie nie, nie jou pogings nie. Maar God se liefde wat werk. En nou kom Paulus en dan sê hy, wat sal ons van al hierdie goed dan sê? Soos ek hier van Romeine 5 af begin lees, jy kan hom eintlik maar van Romeine 1 af begin lees, dit help nogal as jy 'n brief van die begin af lees. Maar anyway, as jy hierdie goed lees, as jy hierdie verstaan, as jy die begrip het, laat luister man, ek was dood in my sonde. Ek het die punt gemis, hoor jy gou. Weet jy wat is dit om die punt te mis? Dis die oomblik in die tuin van Eden, dit is eintlik Genesis 3, nê. Genesis 3 sê dat die vyand was lustiger, die slang eintlik, nie die vyand nie, die slang, nê. Lustiger is al die ander diere. En wat kom doen hy? En maar laas het jy dit gelees het, maar hy kom sê iets vir Eva. Het God dan nie gesê nie? Nee, God het gesê ons kan van al die bome eet, maar van hierdie een boom mag ons nie eet nie. Hoekom? Want ons sal sterf. En hy sê, man, sekerlik, jy sal nie sterf nie. Kyk hoe gee die vyand in die gesprek ander betekenis tot die woorde wat God gesê het. Nee, so seker soos wat ek leef, so seker soos wat ek vir jou hier kan sê, is jy gaan nie sterf nie, maar wat gaan gebeur is, jy gaan soos God wees. Deur goed en kwaad te ken en luister na die oomblik, toe raak die vrug vir haar voedsel. Jy sien die feit dat ons die punt mis is dat ons vat wat God aan betekenis gegee het en ons aanvaar wat die vyand nuwe betekenis voorkom gee.
Dis wat daar gebeur het in die tuin. Dis in daardie oomblik, toe hierdie bome lus val oor, want dit is mos wat in ons lewe gebeur. Ons het ewe skielik 'n lus vir iets anders. Ons het nie lus om kerk toe te kom nie. Nee, hoekom het ons 'n lus uit daarvoor? Kerk is mos altyd daar. Nee, sien, ons raak gewoond aan sekere goed. Hoekom? Want ons begin betekenis sit aan sekere goed, wat 'n lus in ons lewe opwek. En hy sê, dan, hierdie boom het 'n begeerte vir haar geword. Jy sien, ons moet by 'n plek kom waar ons ophou die duiwel die skuld gee, maar eintlik ons self die verantwoordelikheid gee om nuwe betekenis aan die woorde wat ons geleer het van die vyand te koppel deur wat God vir my en jou sê. En hy sê daarom as ons na al hierdie goed kyk, as God dan vir ons is, wie kan teen ons wees? Kom on. Wat sal ons van hierdie goed sê? Toe ek dood was in my sonde, het God vir my gesterf. Toe ek dood was, ek hom nie geken het nie, ek eintlik 'n vyand was van hom, het God vir my gesterf. En hy sê, hierdie motiveer my dan, om 'n ander perspektief te hê, om ander woorde te gebruik, om ander betekenis. As God vir my is, wie kan teen my wees? Hoekom moet ek vir 'n mens bang wees? Hoekom moet ek in enige van hierdie verwysings verval? Hoekom moet ek die stem van die vyand bo dit wat God sê aanvaar? En ek dink in ons lewe daar 'n groot skuif nodig om plaas te vind. Die heel eerste skuif is ons het nodig om hierdie liefde te ontvang. Maar is great news. Is great news. Want baie keer is liefde vir ons 'n afstanding. Okay, Here, gee my nou liefde. Hoor wat sê hy? God se liefde is in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees. Okay. Ja, jy het dit. Onthou wat Paulus skryf in Korintiërs. Hy sê, hoe weet ek en jy ons het die Heilige Gees? Die feit dat ons Jesus Christus kan bely as Here. Dit is eintlik wat God kom doen het in my en jou. Dis die onmoontlike. Dis die gesprek wat hy met Nikodemus gehad het. Toe Nikodemus hom vra, nou, maar hoe kom ek in die koninkryk van God? Hy sê, jy kan nie. Jy kan nie. Okay, nou maar, hierdie is nog 'n problematiese stelling, jy kan nie. Hy sê, ja, maar presies dit, wat vir jou onmoontlik is vir God moontlik. En hierdeur het die saad in die grond geval, die koringkorrel, en hy het voortgebring nuwe lewe. En nou kom ons by 'n plek en ons sê, hier's iets wat die Gees my herinner. Hy herinner my nie net aan nuwe lewe nie, hy herinner my dat ek liefde ontvang het. Kan ek jou vra om net gou jou oë toe te maak? En jy kan dit net echo in jou hart, maar Here, wys my weer u liefde. Ons vir my hierdie amazing mooi gedeelte in Hebreërs 12 vers 2. En is in die Message vertaling. Terwyl jy oor toe is, hoor net iets. Hy sê, when you find yourself flagging in your faith, go over that story again, item by item. That long litany of hostility he plowed through, that will shoot adrenaline into your souls. Jy sien, elke keer wanneer ek weer deur die storie gaan van Jesus Christus, wat vir my en jou kom sterf, het alles waardeur hy gegaan het, deurgedruk het, nie opgegee het nie, my en jou voor oog gehad het, die prys wat vir hom sou gegee het, die vreugde wat vir hom voorbehou het, dan slat hierdie my soos adrenalien in my lewe, en dit gee vir my energie om wat te kan doen, om voort te kan gaan, want dis wat die Gees in my en jou het, en daarom het ons nodig om te skuif van net ontvang na saamwerk. Want hier is ons probleem baie keer, ons sê, maar Jesus het dit gedoen. Ja, hy het dit gedoen, maar daar's 'n verantwoordelikheid wat ek en jy het. Hier is die ding, nee, as ek en jy net mooi daaroor dink. As God jou geskep het, en hy het vir jou 'n spesifieke doel in hierdie lewe gegee, you've got a specific purpose, how are you going to reach it if you don't work with him?
En dis in hierdie gedagte natuurlik wanneer ons na Romeine 5 toe gaan, wat hy sê vir ons, luister, kom ek help julle net met betekenis, as ons toe ons nog vyande was, met God versoen is deur die dood van sy seun. Nou hoor gou, ons weet mos, daar was 'n versoeningskommissie, nê? Julle kan hom onthou, in hierdie land van ons. Of is julle nie nuusvaardig nie? Knik net, liewe jammer, kan jy net knik en sê, ja, okay, ja, ons het, raai. Julle weet, daar was 'n ander woord in die versoeningskommissie gewees. Rekonsiliasie en versoening. Kommissie. Rekonsiliasie kan nie plaasvind as iets nie gegee word vir iets anders te nie. Dis juist, dis hoekom ouens so sukkel vandag. Maar hier is ons probleem is, as ons verstaan dat Christus vir ons reeds rekonsiliasie gedoen het, hy het reeds versoening vir my en jou veroorsaak, hoekom het ons nog vyande? Hoekom sukkel ons met hierdie konsepte? Hy bring ons in daai spasie en dan sê hy, maar wag 'n bietjie. Ek wil net hê jy moet iets verstaan. Jy dink net oor die dood van Christus, hoor wat sê hy. Hy sê, hoeveel te meer sal ons deur sy lewe verlos word, nou dat ons met hom versoen is. OK, ek weet, hierdie is 'n klomp goed op een gedeelte geskryf. Petrus sê dit ook, as jy in 2 Petrus gaan lees, as jy agterkom, Petrus sê, hoor jy so man, Paulus het vir ons graai die evangelie verduidelik, maar daar's 'n klomp goeders wat Paulus gesê het, wat ons moeilik is om te verstaan. Nee, soos ek hierna toe gaan, dan sê ek so, okay, Here, help my nou hier begrip kry, vir al hierdie goed wat hier so aangaan. Maar eintlik eenvoudig wat hy sê is, oor sy dood, is daar versoening. Want onthou nou net, dit was vyandskap, maar nou is daar versoening. Ek kan in die teenwoordigheid van God kom. Ek het 'n oop deur, maar hier is die ander ding wat hy sê is, onthou nou net, God los jou nie soos wat jy was nie, dis nie 'n upgrade nie, dis 'n nuwe tipe lewe, en wat kom doen God? Hy deponeer die Gees in my en jou, sodat ons nou saam kan werk. Nou sê hy, die lewe van Christus is in my en jou. En hierdie lewe vermag iets. Dit bring verlossing. En hierdie verlossing is die woordjie sozo. So hier is die amazingste ding is, jy was gebroken, maar Christus se lewe in jou, sozo jou, dat jy nie meer gebroken is nie. Hy verlos jou, van dit wat jou weerhou het om te word. Hy bring jou in die plek waar ek en jy kan volkome wees, waar hy ons bestem het om te wees. Hierdie beeld van Christus wat hy vir ons voorhou, dis wie hy ons bestem het om te wees, is nie meer ver nie. Hoekom? Want Christus in my, die krag tot, ek werk nou saam met hom, dis hoekom 2 Korintiërs 3 vers 18 so 'n belangrike gedeelte is. Hy werk saam met my en jou, wat doen hy? Hy sê, soos hierdie sluier afgehaal is van my oor, nou kan ek insien, ek sien in na dit toe. En wat doen die Gees aan my en jou? Hy gee vir my en jou. Hy gee vir my en jou. Hy sê, hy verander ons van heerlikheid tot heerlikheid. Ek en jy moet besef, hy gee vir my en jou. Nou staan ek voor die spieël, nou besef ek, Aubrey, luister, jy moes vir Piet meer lief gehad wees het nou gister, as wat jy hom regtig lief gehad het. Jy het eintlik iets aan. Nou wat gebeur in my? Nou kyk ek so in die spieël, en dan sê ek, o, dis wat liefde is. Dankie Here, dat jy my daar uitbring, en wat gebeur? Die Gees gee aan my, en hy ontwikkel my, en hy vorm my. Hoekom? Want die Gees is 'n voorsmaak en 'n waarborg van ons toekomstige heerlikheid. Hoor net gou wat hy vir ons sê. Die vertaling wat ek hier gebruik hier die voorsmaak en waarborg. Die ouer vertalings gebruik eerste vrug, is eintlik 'n Ou Testamentiese verwysing van wat hulle gedoen het. Die eerste gedeelte van die oes het hulle na die Here toe gevat vir erkenning vir die res, vir die waarborg van die res. En dis wat Christus met my en jou doen. Hy gee vir ons die Gees as die voorsmaakie. So wat dit begin doen in my en jou is, dit help ons, soos wat 2 Korintiërs 3 vers 18 sê, om in te kan sien.
in te kan sien in wat? Van hoe hemel is. Van hoe hierdie plek wat God bestem het eintlik vir aarde. Want onthou, hy het die mens geskape in sy beeld, sodat. Nou het die mens in opstand gekom, die mens het nie aanvaar wat God sê nie, die mens het nie betekenis gevat wat God vir hom sê nie, en daarom het woede en wreedheid en hierdie goed in hierdie wêreld ingetree. En nou stuur hy sy seun, God self eintlik, Immanuel met ons, om vir ons te kom demonstreer wat dit werklik waar is. Wat? So eintlik kom Jesus uit die toekoms is, want hy sê hy's reeds gekroon met eer en heerlikheid, om vir my en jou te kom wys hoe lewe werklik waar is. Hy kom gee ander betekenis, maar hy los ons nie alleen met hierdie betekenis nie, hy gee vir ons die Gees, hy deponeer dit. Ons is die voorsmaak, jy sien, kerk is die voorsmaakie van hoe dit is. Kerk is die voorsmaakie, dis in hierdie spasie wat ons verstaan hoe liefde is, waar blydskap is, waar vreugde is, waar al hierdie elemente teenwoordig is, wat God kom waarborg het. Nie omdat ek en jy great was in enige iets wat ons gedoen het, en nie omdat hy kom waarborg het wat hy vir ons bestem het. Wat eintlik ten doel was om in hierdie wêreld in te gaan, maar omdat die mens in opstand gekom het oor die betekenis wat God gegee het vir die woorde, kom hy en hy gee 'n nuwe betekenis deur sy seun. Hy kom plaas ons weer in 'n plek waar ek en jy dit kan sien. Jy sien, dis asof ons reeds in die toekoms ingekyk het en ons sien, dis goed. Luister, ek weet nie wanneer laas het jy net daai oomblik gevat om te dink, hey man, dis eintlik wat hy vir ons kom toon, dis beer en leeu wat langs mekaar. Daar's nie meer vyandskap, niks van hierdie nie. En ons het hier die gawe ontvang om dit nou te kan beleef. Ons werk saam met die Gees. Want dis juist waantoe hy ons vat. Hy sê, wanneer ek en jy skuif en ons besef ons werk saam met die Gees, is 2 Korintiërs 13 vers 13 wat Paulus vir ons skryf. Hy sê, die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap, die koinonia van die Heilige Gees, bly met julle. Hy ekstrakt homself en nee, en hy ekstrakt ons ook nie, nee, hy bly by ons, hy bemagtig ons, hy help ons om te kan sien, hy help ons om te kan leef, ons werk nou saam met hom, hy ontwikkel in my en jou hierdie liefde werk, wanneer ek en jy saamwerk en sorg dat ons ontwikkel, want hier is die ding van koinonia sê ek staan op vennootskap, is nie God wat werk en ek kyk nie. Jy sien, 'n samewerking, ek moet saam met God werk. As God iets in my lewe vir my en jou openbaar, dan moet ek saam met hom werk. Ek het vir jou geduld gegee, maar jy's nog bietjie ongeduldig, so kom ek help jou. Okay, Here, is reg. Kyk wat doen jy? Want hier is die ding, hoe hierdie koinonia, hoe lyk dit prakties? Hoe lyk dit prakties in my en jou lewe? Nommer 1 is jy kies. Wil jy saam met die Gees werk, ja of nee? Jy kies. Luister wat sê in Romeine 6:13. Hy sê, julle moet ook nie meer julle ledemate as wapens, en dis maar eintlik instrumente van ongeregtigheid tot beskikking van die sonde stel nie. Kan jy gou hoor net wat hy sê is dat moenie nou betekenis hoor ag as wat God kom sê nie. Dis die feit dat ons die punt mis. Ons mis die punt omdat ons betekenis van hierdie wêreld en hierdie vyand wat in hierdie wêreld praat, hierdie duiwel wat vir ons lieg, hoër plaas as wat God se woord is. En die betekenis wat God daarin sit. Hy sê nee, stel jouself tot beskikking. Here, kom verander my manier hoe ek dink oor hierdie goed. Help my om die betekenis te verstaan. Help my, Here, ek stel myself tot beskikking. Ek kies nou, Here, dat ek deel is van U, dat ek deel is van hierdie verwysing, dat ek saam met U wil werk en julle ledemate as wapen van geregtigheid tot beskikking van God. Ek sê, Here, gebruik my. En dis die ding, met daardie moet ek ook 'n fokuspunt hê. Ek moet verstaan, ek kan nou net, right? En hy help ons, hy sê, waarop moet ons fokus? Hy sê, wie volgens hulle sondige aard leef, bedink immers die dinge van die sondige aard. Weereens, kan jy hoor, ons vat betekenis, dink net gou vir jouself, hier kom die Jode,
hulle het 'n spesifieke betekenis. Hier is die nuwere, hulle het 'n spesifieke, luister, as jy getroud is, het jy dit in jou eie huis. Weet jy, het al agtergekom en jou vrou het seker betekenisse gesit aan 'n klomp goeders. En dan kom sy in die huis en dan besef sy, het werk nie so nie. En jy het 'n klomp betekenisse gehad. Jy het gedink jy gaan 'n lekker warm bord kos elke aand kry. Nou gebeur dit nie so nie. So ons het hierdie betekenisse waarmee ons ingestap het in hierdie huwelik en nou moet ons ontdek, wag 'n bietjie, ons het nou onnodig om ander betekenisse te ontwikkel. Jy het nodig om anders te dink. En nou sê hy, maar diegene wat volgens die Gees leef. En wanneer hy praat van sondige aard, is daar die begeertes wat my en jou rondgeslinger het in hierdie wêreld, die soeke na, die leemtes in ons lewe. En dis wat hy mos gesê het. Hy sê dat, luister, hierdie lewe sal Christus in my en jou wakker maak. Hy sal ons volkome maak. Ons gaan nie meer hierdie begeertes hê na hierdie goed nie, want die leemte in my en jou lewe word gevul. En nou sê hy, nou kan ek en jy begin bedink. Ons kan anders te dink. Ons het ander betekenis. Ons het ander betekenis vir lewe. Ons het ander betekenis vir vennootskap, ons het ander betekenis vir verhouding, ons het ander betekenis vir finansies, ons het ander betekenisse, want God het iets kom sê, en ons glo hierdie bo alles, en daarom sê hy, bedink die dinge van die Gees. Hy gebruik eintlik die ou Adam en die nuwe Adam. Jy sal baie keer hoor, dat Paulus gebruik vlees. Vlees is nie hierdie vleiskas van jou nie, vlees is die ou Adam. Die begeertes van ou Adam. Hy sê hierdie ou Adam moet ek en jy afster. Ons het nou die Gees ontvang, die voorsmaakie, hierdie gedeelte wat ek en jy besef, wag 'n bietjie, daar's iets beters, daar's iets groters, daar's iets meer. En nou stel ons onsself op die Gees en die liefde begin in my ontwikkel. Begin vorming neem, dit word wie ek werklik waar is. En daarom kan ek reageer. Reageer wat op die stem van die Heilige Gees. Dis daai oomblik wanneer hy sê, vergewe vir Piet. Ek weet nie of jy Pietie vanoggend is nie, maar vergewe vir Piet. Of sorry, of wie ook al. Wanneer die Gees my herinner, vergewe man. Hoekom hou jy die goed teen mense? Dit maak nie vir jou sin nie, want lewe is baie meer as dit. Lewe is nie meer 'n afhanklikheid van wat mense oor my sê nie, maar wat God gesê het oor my en jou, en daarom kan ek nou leef om mense te help. As die Gees my lei, dan help ek mense of anders te op te tree. En die ding is dat jy werk saam in die klein goed. Ons dink baie keer aan die groot goed, maar wat van die klein goedjies? Dis die manier hoe ek en jy praat. Dis hoe ons reageer, is hoe ons dien. Jy sien, ek en jy moet iets verstaan, is die kern van my en jou DNA nou is liefde. Vir baie van ons is dit net die krag van die Heilige Gees wat in my en jou iets moet produseer, maar die krag produseer eintlik liefde. En hier is die manier hoe ek weet dit werk. Hoor gou. Dis wanneer ek meer geduld het. Dis daai oomblik, nee, ek het 3 kinders. My eerste 2 was ek bietjie 'n meer ongeduldiger mens. Maar my 3de kind het ek baie meer geduld. En weet jy wie sê dit? My vrou. Sy getuig daar, so ek glo haar, nê? So wat ook al jy sê, jy's verkeerd, sy's reg. Ek het meer geduld. Maar iets die ding is, hoekom? Want die Gees werk, ouens. Die Gees ontwikkel in my en jou hierdie ding, en daar's meer genade. Want ons besef die goed waardeur mense hulle self sit, en waardeur hulle gaan, en daarom is daar genade met mense. Maar daar's ook hierdie selfopoffering, ek gee myself vir hierdie, en hoor gou, die amazingste ding is, daar is meer van Jesus in ons. Dis hoe ons weet die Gees werk. Maar kan ek jou gou vra, wat glo jy? Ons 'n interessante gedeelte wat Paulus skryf in Romeine 5 vers 2 tot 11. 'n Spesifieke woord wat hy gebruik, hy gebruik oor roem. Wat roem jy? Beteken, wat maak jy groot in jou lewe? Maak jy jou probleme groot?
maak jou tekortkominge dalk groot. Ek sal dit nooit bereik nie. Ek het net nie genoeg nie. Ek is nie soos hy of sy nie. Dalk is dit jou verlede. Ons maak die verlede groter as die toekoms. Maar ek het al hierdie goed gedoen in my verlede. Nou het ek niks meer nie. Ek is op 'n plek waar maar ons mis die ding wat Paulus skryf en hy sê luister, ek vergeet die dinge van my verlede. Dis great dat jy 'n klomp goed behaal het in jou verlede, maar kan jy asseblief in die Here kom? Wat is God besig om tans in jou lewe te vermag? Wat is hierdie liefde om tans mee met jou te werk? Want hier is hy sê ek vergeet die dinge van my lewe. Van my verlede en ek strek my uit na wat voor my is, want dit is voor my. Dis voor jou wat Christus gekroon is met eer en heerlikheid. Dis voor my en jou waar ons toekoms lê. Dis voor my en jou, dis nie agter jou nie. Agter jou is, jy kan niks aan doen nie, jy kan alles doen aan hierdie oomblik, waar ek ontdek dat Jesus se liefde werk. So ek wil jou uitnooi om hierdie week 'n paar goeders te gaan doen. Nommer 1, ontvang sy liefde. Hierdie het my lewe getransformeer toe ek dit ontdek. Psalm 90 vers 14. As jy nie weet nie, dis in die Ou Testament, net na Job is hierdie amazing ding van psalms. Maar in hierdie vers is daar iets wat die digter my mee gehelp het, en dalk help het jou vanoggend ook, wat ek elke dag vir myself kan sê, vir hom kan sê, versadig ons in die oggend met die troue liefde, sodat ons al die dae van ons lewe kan juig en bly wees. Jy sien, ek en jy staan elke oggend op met die honger van iets in daardie dag. En jy sien, wanneer Christus my en jou versadig deur sy troue liefde, dit is nie onveranderd gebly nie, dis die kruis, dit is nog steeds die bewys van sy liefde vir my en jou. Nie die goeders wat jy het nie, nee, die Christus wat jy ontvang het, die lewe wat jy deur hom verkry het. Hy sê, versadig ons in u troue liefde, Here. Is daai oomblik wat ek in die oggend kan stil raak en ek sê, versadig my, Here, want daar is 'n groter taak op hande, Here. Daar is 'n mensdom wat smag na die liefde van Jesus Christus. Dis mense wat smag na lewe, mense wat smag na, maar versadig my, Here, sodat ek in hierdie lewe kan ingaan, sodat wat kan gebeur, sodat ek die vreugde kan, that I can be joyous, want dis wat God ontwikkel in my en jou, en daarom wanneer ek vol is met Christus, kan ek oplet. Waar is die Gees besig? Is dalk in daai ry by Checkers, of in Woolies, of in Pick n Pay, ek wil nie een bo die ander een sit nie. Maar is in daai ry wanneer jy kan oplet. Is dalk by die werk, dalk in jou huis, waar ek oplet, waarmee die Gees besig is, sodat ek kan reageer. En is dalk net daai goggle voor my wat ek voor kan bid. Dis ouma vir die wat nie ander taal praat nie. Dis dalk waar ek in my werksplek instap en ek kan sien, hierdie ou is nie op 'n goeie plek nie. Ook by my huis. Ook in die skool wat ek instap. En hy maatjie is nie op 'n great plek nie. Waar kan reageer en sê, kan ek vandag vir jou bid? Kan ek net lewe oor jou spreek? Want dis hoe Christus se liefde werk, en kan ek jou uitnooi, kies liefde die week.
As jy in daai moeilike omstandighede is, kies liefde. Daardie taxi wat kies liefde. Daardie ou wat jou sleg kies liefde. Kies liefde bo alles. Kies liefde want dit is ons DNA. Dit is wie ons is. Dis hoe ons in hierdie wêreld instap. Want luister gou, Christus het iets gedoen, maar hy het nie gestop daar nie. Hy doen dit nog steeds en hy doen dit deur my en jou. So werk saam met hom. Werk saam met hom. Is hy wat presies weet waardeur mense gaan. En ons mis dit, omdat ons nie selfvol is nie. En in hierdie week, soek eers daardie liefde van hom. Ontvang dit. Dan let op. Reageer. Maar bo alles kies sy liefde. Kan ek jou vra om jou oë toe te maak? Kan ek jou vra vanoggend om daai liefde te ontvang? Hy het dit bewys en hy bewys dit nog steeds vandag aan die kruis. Dis op daardie oomblik wat elkeen van ons op sy gedagtes was. Daardie oomblik wat hy uitgeroep het, tetelestai, dit is volbring. Dis daardie oomblik toe die koringkorrel sterf, wat het 'n oes opgebring het, waarvan ek en jy deel is. Ontvang volgens sy liefde. Jy kan nie meer twyfel oor sy liefde vir jou nie. Hy het dit vir jou kom bewys. Hy het dit net kom bewys aan die kruisie, maar hy het vir jou sy gees kom gee. Hy het sy liefde in jou kom deponeer. Kies nou daardie liefde. Sodat ons in hierdie week kan ingaan en kan oplet waar die Gees besig is, sodat ons kan reageer. Sodat ons daai oomblikke kan hê waar ons stil raak. Vanoggend kom staan die Here by jou stil. As jy getwyfel het oor sy liefde, hier kom staan hy stil vanoggend voor jou. Hy kies jou. Hy maak jou syne. En al wat hy vra is, kies my. Kan jy vanoggend hom kies? Kan jy kies om saam met hom te werk? Kan jy vanoggend reageer? Reageer en om alle lof te gee en eer te gee. Reageer om te sê, Here, ek eer U met alles in my lewe. Ek gee dit. Ek besluit om saam met U te werk. Sodat jy kan voortkom wat jy bestem het. Want U liefde werk. Amen.